Goeiedag almal. Baie dankie dat jy luister hier aan die einde van die week, na die einde van hierdie reeks die biografie van 'n Christen. En vandag, wat is die toekoms van 'n Christen as deel van ons biografie wat deur God geskryf word? Tot hier bestaan ons biografie die volgende: die geboorte, die lewe, kommunikasie en geveg en dan die dood. Maar hierdie is definitief nie die einde van jou biograaf nie. Paulus het hierdie absolute hoop en verwagting gehad ten opsigte van die toekoms, Filippense 1 vers 21. Wat vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Jesus self dui daarop dat die dood slegs 'n klein deel van die biografie uitmaak. Laat jou hart nie ontsteld word, hy sê in Johannes 14, glo in God, glo ook in my. In die huis van my vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ons weet dat die koms van Jesus om ons weg te neem enige oomblik kan plaasvind. En in hierdie belofte van Jesus, kom ek weer en sal julle na my toe neem, nou op hierdie oomblik, terwyl jy luister na die oordenking sou plaasvind, uiteraard, jy lewe dan nog. Dit beteken geensins dat Jesus jou nie ook sal saamneem nie. Want hy sê in 1 Korintiërs 15 vers 51-52, kyk, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word. In 'n oogwink, in 'n oomblik, by die laaste basuin, wat die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. Daarom is die woord aan ons wat nog in die lewe is, 1 Korintiërs 15 vers 58. Daarom, my geliefde gevegsgenote, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. En weer eens, die woord van die Here proklameer die volgende in 1 Tessalonisense 4 vers 16. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, by die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. En daarna sal ons wat in die lewe oorgebly het, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde, en ek wil jou vandag bemoedig met hierdie woorde: die beste lê nog voor. En dan lees ons daarom op Openbaring 21 vers 1 en 2, en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien, want die eerste hemel en die eerste aarde het verbygegaan, en ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. Vers 3, en ek het 'n groot stem in die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense, en hy sal by hulle woon, en hulle sal sy volk wees, en God self sal by hulle wees, as hulle God, en God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, ook droefheid en geweer en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verbygegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut, en hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En dan, wat dan, vers 6 en vers 7, en hy het vir my gesê, dit is verby. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Aan die dorstige sal ek gee uit die fontein van die water van die lewe. Verniet, hy wat oorwin sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees, en hy sal vir my 'n seun wees. Dit, liewe luisteraar, kind van die Here, is die einde van jou biografie as kind van die Here hier op aarde. Openbaring 22 vers 14. Salig is die wat sy gebooie doen, sodat hulle reg kan hê op die boom van die lewe en ingaan deur die poorte in die stad. Jou biografie as 'n kind van God, dit is die einde. Salig is jy wat sy gebooie doen, sodat jy alle reg hê om van die boom van lewe te kan eet in die poorte van die stad. Here, baie dankie vir hierdie toekomsdroom wat ons kan hê. Ons biografie word deur U geskryf. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.